Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal en hierdie kwartaal kyk ons na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 8 en les 8 gaan oor die Sabbat en die einde van 13 tot 19 Mei. Ons gee teksvers vir hierdie week van ons in die Feers 3 vers 9 en vers 11. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Ek moet aan almal bekend maak hoe God die skepper van alle dinge nou sy verborge plan uitvoer nadat hy dit deur al die eeue geheim laat bly het soos hy hom van ewigheid af al voorgeneem het om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoering te bring efesiërs 3 vers 9 en 11 ek lees weer ek moet aan almal bekend maak hoe god die skepper van alle dinge nou sy verborge plan uitvoer nadat hy dit deur al die eeue geheim laat bly het soos hy hom van ewigheid af al voorgenem het om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoering te bring Efesiërs 3 vers 9 en vers 11 Kom ons begin met gebed Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n dag se les waar ons u woord kan studeer en daaruit kan leer Seën ons asseblief vandag se les soos u ons elke dag seën in Jesus se naam Amen Hi baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les Ons is vandag by Maandag 15 Mei die Sabbat en die skepping die Sabbat en die skepping Nou in die middel van die 1800s is daar twee boodskappe wat na die mensdom toe uitgegaan het Ehm um, en hulle staan so teenoor mekaar soos die weste en die ooste van mekaar af staan En die een is hierdie evolusieteorie En hierdie evolusieteorie het die intellektueles van die wêreld toe en tot vandag toe nog het hulle hierdie teorie aangeneem en stroomloop die wêreld in al die opvoerkundige instansies en alles word geïnterpreteer deur hierdie evolusietorie. En dan is daar in dieselfde tydperk 'n boodskap wat gegaan het na die wêreld, maar hierdie is die boodskap van hoop. 'n Boodskap van hoop aan die mensdom. En dit is juis hierdie boodskap wat ons nou kyk in hierdie kwartaal na Openbaring 14 vers 6 en vers 7 satan hard vrieses en hy wil nie hê dat Jesus die aanbidding moet ontvang as 'n skepper en verlosser nie en dit is juis hoekom hy hierdie vervronge idee van die skepping promoveer die groot stryd of Christus wel waardig is om die skepper van die mensdom te aanbid draai om die Sabbat hierdie eintyd boodskap van God word die hele mensdom geroep om terug te keer na aanbidding van Christus as die skepper van hemel en aarde. En die grondslag van alle aanbidding is die feit dat hy ons geskep het, dat hy ons skepper is. Die les vir ons moet kyk na Genesis 2 vers 1 tot 3, Eksodus 20 vers 8 tot 11, Deuteronomium 5 vers 12 tot 15 binne die konteks van Openbaring 14 vers 6 en 7. En dan vra dit, hoe bespeer 'n mens ook in die Sabbatgebod 'n verband tussen die skepping en ons verlossing. Nou kom ons kyk Genesis 2 vers 1 tot 3 sê: So is dan voltooi die hemel en die aarde met hulle ganse leermag. En God het op die sewende dag sy werk voltooi wat hy gemaak het en op die sewende gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En God het die sewende dag geseën en dit geheilig omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskaap het deur dit te maak. Ek soures 20 vers 8 tot 11 Gedenk die Sabbat dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmagt, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak en die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbat geseën en dit Heilig. En dan Deuteronomium 5 vers 12 tot 15. Onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmagt, of jou os of jou esel of enige dier van jou of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en die diensmag kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was en die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterkte hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Nou hierdie is baie interessante gedeeltes waarna ons nou gekyk het. Die eersteene praat van die skepping waar God alles klaar geskep het Genesis 2 vers 1 tot 3. En dan na die gebod wat God gegee het twee verse na Eva, hulle teruggeroep word om die Sabbat te hou en die rede hoekom hulle die Sabbat onthou. En dan Deuteronomium voeg daar ietsie anders ook by. Dis dieselfde as Exodus 20 vers 8 tot 11, maar daar word iets bygevoeg, die feit dat hulle verlos is uit Egipte. Nou as ons gaan kyk na Genesis, sal ons sien na die Sabbat Dit is 'n simbool van ons verlossing in Christus. Dis die kenteken van ons lojaliteit aan die Skepper God. Want dis egter nie 'n arbitreë wettiese vereiste nie. Dit openbare ware rus en geregtigheid deur werke wat 'n mens in Christus vind. Iets wat vir ons vermag is wat ons nooit self kon doen nie. Met ander woorde, ons kon nie onsself geskaap het nie. God het die mens in hierdie wêreld geplaas toe die wêreld klaar geskape is. Ons was laaste geskape gewees en toe het God die Sabbat ingestel. Alles wat ons in wakker geword het, het uit God se hand uit gekom. Al die seënings, die wêreld waarin ons woon en die wêreld waar deur ons geseën word. En daarom roep God dan die mens om die Sabbat te herdenk. Dit is 'n 'n ken teken van loyaliteit aan die Skepper God van dankbaarheid. Dit is nie wetties nie. God het reël al die wêreld waarin ons is, die vrugte, die kos wat ons kan eet geskape het. En dit is 'n gebaar van van liefde en waardering. Die lesie sê verder vir ons hysom. Die skrif is 'n simbool om elke Sabbat aan sy liefde en sorgsaamheid te rus. Die Sabbat is 'n simbool van rus en nie van werke nie, van genade en nie van wettiesheid nie. Van verlossingssekerheid en nie van veroordeling nie, van staatmaak op Christus en nie van staatmaak op self nie. Op elke Sabbat verheug ons ons vir God se groentierendheid en vir God se voorsienigheid. Ons loof en ons prys hom ook vir sy verlossing wat ons slegs in Christus kan vind. Die Sabbat is ook die ewige skakelpunt tussen die verlede en die toekoms, tussen die volmaaktheid van Eden en die glorieryke nuwe hemel en nuwe aarde. Soos wat God hulle verlos het uit slawerny, gaan God ons ook verlos uit slawerny in hierdie sondige wêreld. Die Sabbat is 'n terugkeer na ons erfenis. Daai verbintenis wat ons met mekaar het, die ganse mensdom, dat ons 'n gesin is. Sabbatonderhouding geskied reies onafgebroke sedert die grondlegging van die aarde. Dit is 'n ononderbroke skakel wat terugstrek na die skepping. Die Sabbat hou ons gefokus op die glorieryke Bybelwaarheid dat ons kinders van die Here is. Dit roep ons tot 'n noue wandel en 'n hegte band met Hom. Die vraag aan die einde van die dag vra soos volg: Ons en speel Openbaring 14 vers 6 en 7 op die Sabbatsgebod. Waarom is dit ook belangrik vir die eindtyd boodskap wat ons bring? En dan vra ons met wie kyk na Eksodus 20 vers 8 tot 11 wat die vierde gebod is van die 10 gebooye, die Sabbatsgebod. Nou weer eens, ek gaan nie met u gesels oor hierdie laaste vraag nie. Ek wil dit graag Ek sal my mening in die kommentaar onder sit. En dan braak jy asb lief gesels met ons in die kommentaar gedeelte onder. Ons hoor baie graag van u. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons gehad het om hierdie les te bespreek en waars toe nou verder daaroor gaan gesels in die kommentaar gedeeltes. Here help ons dat ons mekaar sal ondersteun, mekaar sal versterk en mekaar sal leer. Seën elkeen van ons hierdie res van vandag as ons gebede in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se regte seën.